vandag allemaal saam hierso om deel van my kind se lewe aan julle mee te deel. Meeste mense sal dink mens moet verbitterd wees, vol haat en twis en al daai goetertjies. Maar mens kan kalm bly te midde van dit al, al is mens leeg en hartseer en als binnekant, omdat Christus sê hy gee vir mens krag en vrede wat jou verstand te bowe gaan. En ek wil graag net vir julle 'n stukkie deel van sy lewe. Hy is jou typiese ADHD-kind gewees, full throttle met al sy lewe se karretjie was. Either full throttle vorentoe of heeltemal in die reverse agtertoe. Kind van die natuur, altyd geglimlag, hou van kinders, hou om ander gelukkig te sien en hou nie van onregverdigheid nie. En soos hy lewe vorentoe gaan en hy baie moeilike tye gehad, hy het op tyd met kinders te mekaar geraak wat toe met dwelms betrokke geraak het en sy lewe toe downward spiral gehad, wat dit vermoeilik vir jou as 'n ouer ook maak. En dan dink mense, dis jy wat deur die moeilike goed gaan, maar soveel te meer vir 'n kind wat deur al hierdie moeilikheid goed gaan. En mense by tye, selfs al dien jy die Here, dan dink jy vir jouself, is daar oop by hoop en gaan 'n mens vorentoe gaan. Maar so in hierdie situasie, en met dit wat ons gebeur het, en dinge wat in lewe gebeur het, sit mense op jou pad, wat dit vir jou vorentoe moontlik maak, hande saamvat, mense van dieselfde gees om hierdie ding voor te gaan. En in sy lewe met hierdie goedjies wat hy te doen gehad het, het Francois op my pad gekom. En wat 'n passie het vir die kinders. Mense is te bang om iemand aan te vat met handskoene, wat 'n kind wat met dwelms te doen het en is te bang vir wat met jou gebeur en al die goed wat daar mee gepaard gaan, maar dit is 'n spesifieke passie wat die Here in jou pad. En so die Here op my pad gesit om vir Gareth te help in hierdie opsig vir 'n rede en 'n doel. En die tyd toe ons ontmoet het was baie robbe tyd in Gareth en myne se lewe en nou opsig het ons my die damp uitgehaal waar hy was en besluit gemaak om in ons lewens in te bring, in ons huis, waar daar vrede en liefde is. En om 'n deel te maak van die liefde wat Christus gesê het, jy moet uitleef. En om dit te kan doen, moet jy vir mense dit kan wys, moet jy deel wees van dit, in die seer, in die bly en al die goeders. As jy dalk 'n stukkie wil sê. Ja, dit is vir my wat al baie jaar met kinders deel, was hierdie vir my 'n challenge gewees en ja, en net vir mense te wys, daar's out of the darkness is the light en dit is my passie om, ek dink jy het vir my die challenge op my pad gesit om deel te wees van Gareth se lewe, die 2 jaar wat ek hom ken en ja, dit was vir my 'n challenge en dit was nie maklik nie en ek kan vir die mense daar buite sê dat om hierdie ding aan te pak moet jy die Heilige Gees binne jou hê en jy moet regtig wysheid, krag en insig van die Here af vra om hierdie ding aan te pak, want jy alleen gaan dit as mens nie reg kry nie. Ek deel met so baie mense daar buite wat kinders verloor daar buite wat nie meer krag het vir hierdie kinders nie, maar en hulle sien nog steeds nie lig uit die ouers uit nie. En by die einde van die dag is die lig, die Here se hand is altyd daar vir ons en die lig is daar uit hierdie duister tonnel uit. En ek dink om hierdie kinders by te staan, moet jy wysheid, krag, insig wat die Here woord vir jou gee en om met hierdie kinders te deel en hulle gaan vir jou challenge wees want die duiwel kom slag, steel en te verwoes op die ergste graad en moenie hierdie ding ligtig aanpak en want dis als nie in die vlees nie maar demoniese magte want die woord sê vir ons en in Efesië 16:20 trek die wapenrusting aan, bid oor hierdie kinders, bid oor jouself en of hierdie ding gaan daar soveel betekenis op die einde van die dag wees dat jy op die later van terugsit en kyk, dankie Here vir die hand wat U ingesit het en jy self betrokke geraak het. En ja, ek wil net die tyd wat ek Gareth geken het en die laaste tyd wat hy uitgegaan het om self reggekom het en mense gehelp het uit die proses uit. En ja, en dit is bonatuurlik wat die Here vir jou kan doen. Want die Here sê groter is hy wat in jou hart is, dat hy in die wêreld is. En ons moet daai deurbraak en hy lig sien. En ja, dis wat ek vir die mense kan sê en dit is vir my plesier om 'n challenge te wees en op die einde van die dag is waar Gareth uitgestaan het en iemand anders te weer probeer help het. In die proses het hy sy hart vir die Here gegee en ons het gesien hoe 'n kind weer terug blossom na die Here toe. Dit was 'n voorreg geweest om iemand te sien wat weer dit word wat Christus jou voorgemaak het, wat weer in homself vrede kon kry, wat weer kon blom vir Christus. En dit was 'n moeilike pad op en af vir hom geweest, maar hy's 'n mens geweest wat hou van ander kinders gelukkig te sien, te lag en al daai goedjies te doen.
altyd blomme huis toe gebring, natuurkind, lief vir God se natuur gewees en altyd vir my gesê, mamma, mense is so bang vir alles baie goed. Die Here het aan vir ons gesê, ons moet nie vir lewe is nie. Jy is sy kind. Hoekom is die mense bang? En soveel vrottel as wat hy was, het hy altyd vir my laat ook verstaan, gaan stadig, wees rustig, smell the flowers en kyk na die dinge van die Here en die goed wat gelei het tot by die punt waar ons gewas het, wat gebeur het nou, as hy is 'n persoon wat gewees wat nie gehou het van ongeregtighede nie, vir ander mense seer te sien gemaak word en so aan nie. En die daad wat hy gedoen het, die slag toe dit gebeur het, wat hy vir my gesê het, hy gaan help, was dit klaar in sy hart, was hy gereed om te weet wat hy kan toe hy gaan, en hy was gereed om iemand se lewe te gaan help, en dis wat hy gedoen het, op die einde van die dag, toe hy sien toe gehelp het, gegaan het om hulle te gaan help het, en so sy lewe toe in die slag geneem, en die oomblik toe hy geval het, het ek geweet, sy gees is klaar by Christus, ons is nog hier so om die los vir dit te hê, maar die legacy wat hy vir my gelos het, is, hy's 'n warrior in Christus, en dit wat hy vir ons nagelaat het, is 'n legacy om te sê, mense, ons moet mekaar help, ons moet daar wees vir ander, en jou Christus liefde uitleef, en ek voel hy het sy legacy, in daai opsig het hy nagelaat vir my om te weet, aanvaarding het jy nie nodig van mense nie, maar Christus vat jou net soos wat jy is, en hy was jou skoon, hy maak jou reg, hy maak jou gereed, hy maak jou rein, en ons besef partykeer, ons value, ons uitkyk in die lewe na mense, goedertjies, en hy was altyd teen die stroom in die opsig van, jy weet, moenie saam met die stroom gaan nie, en hy het altyd gedink, jy weet, gesoek na ietsie wat vir hom 'n value gee, en ek dink in die opsig het hy dit gevind in Christus, met sy laaste daad wat hy gedoen het, 'n legacy gelos, selfs vir my om te besef, weet jy, ons tyd is kort, en as jy nie in Christus is nie, en stabiel vas aan hom is nie, is daar vir jou nie hoop nie, en dit laat my met 'n rustigheid in my hart om te weet, my kind het ten volle tot op die einde, was God vir hom alles, en was dit deel van sy hart, daar is nie veer in hom gewees nie, en dit wat vir almal voor lê is, om net te besef, hy alleen los jy met daai vrede in Christus, en dis hoe ek vandag kan sit, en 'n rustigheid in my het, om te weet, nothing comes above Christ, en te weet, my kind is 'n hero, dit vir my sal altyd 'n hero, in 'n ma se hart is jy altyd 'n hero, maar om te weet, dat jy jou lewe vir iemand neergelê het, dis vir my fenomenaal gewees, en vir die wat daar buite is, al die mamas wat dink, mense kan nie deur hierdie goed gaan nie, jy kan daardeur kom, en ekskuus, vat jou kind se hand, en stap saam met Christus. Baie van ons mense ongelukkig in society, sal baie wees wat klippe gooi, en jy sal dit verstaan, jy is jou goed genoeg nie, maar jy moet jou value in Christus vind, want alleenlik as jy dit doen, dan gaan jy vorentoe gaan, jy kan nie sonder dit kom nie, jy moet eers terugkom en jou value vind, en ek dink my sien het dit gedoen, hy het sy value in Christus gevind, en dis hoekom hy nie nodig gehad het om in veer te lewe nie, en so die boodskap wat ek net wil uitbring is vir almal om te sê, keer terug na die maker, want hy verstaan jou, hy het jou geskaap, en lewe van liefde, want sonder dit is ons niks,